Wat sê jy? Jy nou kom jy gepaard, jy sê breinvel. Wat snuif jy so krekel? Nie baas nie. Wil het nog ver? Sê nou dis die kassie. Maar dis ons al rondom kyk. Sê nou ek ken hom nie. Ek praat met Baba. Stel op die voete. Kom aan, ons is hier. Kom hier. Wat is je naam? Benjamin Komuti. Heb je eerst al een naam gehad? Nee. Kan je iets onthouden van die tijd voor je landkloof was? Enigszins. Begon tot je nog gehad het, zoiets. Maar hy het ontgaan. Maar toe by die teekat sy gordel af. Nou wil sy nie een heen nie. Want sy is bang hy van die voetstruise. Wel, edele heer. Denk een beetje terug. Zo ver als moet. Wat zijn we waarom, denk je? Ek kan nie so lekker dink as ek bang is die was. Je hoeft niet bang te wezen.